Want ek vind jou hier in loopstraat, want loopie, loopie ver. Hierdie week drink ek 'n koppie tee saam met die skoonheidsikoon Annelien Kriel. Dit was verskriklik geweest. Ek dink dit was een van die grootste skokke in my lewe geweest. Dat jy nie mense kan vertrou nie. Dit was vir my die grootste skok geweest. Veral in daai wêreld. Absoluut.